in my lewe het ek baie moeilik gekry. Ek het my werk verloor. Toe kom iemand vir my sê, gedeelte in Parel kry baie moeilik. En ek begin toe, terwyl my eie kinders nie genoeg het om te eet, die begin ek 'n potjie, kleinerige potjie sop, begin ek te kook vir die mense. Ek dink ons besef elke dag hoe regtig waardeur mense gaan in ons gemeenskappe. Nie. En as jy in 'n moeilike tyd in jou lewe is, dan is dit asof jy is in 'n diep put en jy voel jy kan nie op nie. Jy voel jy sal nie haar kan uitkom nie. En omdat ek self aankom, weet ek waardeur baie mense gaan. So die hand wat uitgesteek word te hulle, wat in hierdie ding is, is liefde. En my grootste begeerte is dat daar een van hierdie kinders wat ek kos gegee het, as ek moet eendag oud wees, dan sal ek graag wil sien dat een van die kinders, dit wat aan ek glo, dit wat aan jou gedoen word, doen nie aan iemand anders. So ek glo, die warmte wat hulle ontvang, verander hulle ook. So as ons net meer kan beginne gee, meer liefde kan beginne gee, en meer om kan gee vir mekaar, en mekaar aan die hand kan vat, dan weet ek dat Suid-Afrika 'n baie beter plek sal wees. Ek is Tannie Magda en ek is trots op my gemeenskap.